God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Pegger, Berg Gesinskerk, weer eens so, by deel 4 van 4, hier waar ons in die Kaapse waterfront, een bietjie kyk na goed wat ons inspireer rondom God. Het is een mooie plek hier en ons maak nou klaar met die reeks. As jy kan sien, is lekker winter in die Kaap, ons kan maar bietjie koud, sê vir ons, haas weer. Maar ek wil baie graag net bietjie vanavond uit focus op my hawe. Hier is een lekker veilige hawe, hier soos een galbrug hier voor. En dit is die grote deel van die hawe, maar hier bly partykeer mense hier. Baie veilige plek om te wees. Ons lees daar in Psalm 107, Psalm wat ek al in julle voorgehou het. Dis nadat daar stormwind gekom het op die see, sê dan dat God in vers 29 van Psalm 107 lees ons die volgende: hy die stormwind stilgemaak en die golwe van die see het bedaar. Die Bybel sê die seevaders het hulle verheug oor die kalmte en God het hulle veilig gelei na die hawe waar hulle wou kom. Dis wonderlik hoe die Here vir ons voorsien. Ons het die afgelope ruk so baie gesels oor ons onstuimige tyd, die vlak 3 wat aangekondig is, en ons is nou weer dit, en daar is baie uitdagings wat daarmee saam gaan. Maar daar is 'n plek waar die Here die mense in lei, kom ons sê die seevaders in lei. Dis 'n plek waar 'n mens weer rustig kan raak, waar daar genesing is, die bote word heel gemaak, daar is 'n veiligheid hier. En is een mooie omgeving ook waar mense siel ook een bietjie kan rus. So dink een bietjie aan die storm en daarna kom lei die Here waar hy partykeer ons wil weer kom versterk. Waar hy vir ons een nuwe hoop wil gee, een nuwe visie, een nuwe toekoms, want die Here wens ons die beste vir ons. Daarom eer ons vir die voorreg dat ons die Here kan ken en erken dat hy is die veilige hawe waar ons graag wil wees. Die tekst is nogal oulik as hy sê waar hulle wil wees. Maar ek wil graag in 'n veilige hawe wees waar die Here vir my kies. Mag die omstandighede waarin jy nou is ook dat jy dit sal ervaar waar die Here vir jou genees en vir jou krag gee en vir jou hoop gee. Ons dank God vir sy genade en sy liefde. Dat hy los ons nie sommer net nie. Hy sien vir ons as ons swaar kry, hy sien ons in die storm en hy sal kom stil maak. Mag jy die vrede van die Here beleef ook in hierdie aand. Weet nie wat met jou in die week gebeur het so ver nie. Mag daar rustigheid in jou hart wees. Kom miskien geniet vanavond saam met ons in die mooie omgeving waar ons is vanavond. Kostbare plek Kaapstad. Ek sê die Kaapstad amper soos die hemel. Maar die plek waar ons die Here kan eer. Ek kan dankie sê Here, U bring stilte in ons hart. U kom maak gesond, U maak ons heel en ons eer U daarvoor. Kom ons bid net saam. Here, so in hierdie aand kom dank ons U vir die voorreg om te weet. Maak die saak hoe sterk die storm is, die Isaf ons altyd lei na een plek waar ons weer vrede kan hê, waar ons weer gezond kan word, waar ons met u kan begin praat. En so vra ons dan op genade dat jy asblief in die aand met vriende sal seën. Ek weet nie waar dit in die week gegaan het nie, maar dankie vir die vrede wat jy vir ons gee in die rustigheid en daarvoor dank ons dit. Dankie vir hierdie aand, maar dankie dat jy ons lief het ook. Amen, amen. Wees nou stil vanavond. Los een bietjie die selfoon in die TV en die mense, wees stil en praat een bietjie met die Here vanavond. Ervaar sy rustigheid en mag jy vanavond so hawe beleef in die seevoels en die prachtige natuur wat ons roep tot stilte en rus. Here seën u, tot ziens, wees veilig, tot ons volgende week weer mekaar sien met die nuwe reeks. Tot ziens. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive.
He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds a future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cross that river.